morele. COVID-tyd is grendeltyd. En dit wil my voorkom, dit het nou sommer klaartyd ook geword. Byna elke mens wat jy in hierdie tyd mee praat, hoor jy by 'n klaaglied. Of het handel oor die konkrete inperking, die onlogiese besluite in die verband, die skandelike onreg, of ja, skandelike onreg wat daar plaasvind sonder noemenswaardige vervolging. En die resultaat is moedelose, werklose, ongelukkige, honger mense, en dis alsof dit al is wat die mens raak sien. En toch, is daar 'n ander realiteit wat veel groter as COVID-19 is, of die onreg wat in die wêreld plaasvind. Kom ons lees Psalm 92 vers 2 tot 6. Dis goed om die Here te loof, om die naam te besing allerhoogste, om elke môre van die liefde te getuig, elke aand van die trou. U groot dade, Here, het my baie bly gemaak. Ek wil juig oor wat u gedoen het. Groots is alles wat u doen, Here, ondeurgrondelik u gedagtes. Wie dit nie besef nie, is 'n dom mens. Wie dit nie insien nie, is sonder verstand. Jou klaaglied moet in 'n loflied verander. Waaroor? Oor die groot dade van God wat jou loflied laat oorgaan in 'n juiglied. Vers 11 sê, U laat my 'n oorwinningsfees vier. Hoekom? Juist toe dit gelyk het of die grootste onreg plaasgevind het, het Jesus Christus die Satan oorwinnend verslaan. Hy het jou aan die kruis losgekoop en jy die ewige lewe saam met God ontvang. Jy is 'n oorwinnaar, jy is nie 'n slagoffer nie. Jy vind jou krag in die Heilige Gees wat in jou woon. Kom ons verander hierdie daaglikse klaagliedere in lofliedere oor die groot dinge wat God gedoen het. En weet jy, dan gaan die lewe vir ons heel wat makliker wees. Kom ons bid saam. Here, groots is alles wat U doen. Ek wil dit aan almal vertel. Amen. 'N Mooi dag vir u.